So dis nou les 57. Ek gaan aan daarmee vir een doel, sodat as jy na 'n video gaan kyk dat jy kan weet, en daar is op OneDrive, kan jy gaan kyk, al die video's is daar, die WhatsApp video's is daar, die compressed video's, en die links na die YouTube's is ook daar, en dan is daar so 'n Excel spreadsheet, klink baie oulik, ek het niks daarvan gedoen nie, wat vir jou sê, hier begin ons met analyties en hierdie lesse is allemaal daaronder en dan begin ons by grafieke en hier is al die lesse daaronder. So wanneer ek nou vir jou sê, volgende week, ek het nog nie op 'n datum besluit nie, want ek weet nog nie hoe gaan die rooster werk nie, maar ek sal vir jou sê, gaan ons dan 'n klastoets skryf oor funksies. Reg. En ek gaan nie meer nog vir 10 dae hiermee aangaan nie, want ons moet klaar kry. Alright. So, vraag 7, ons is by G1, vraag 7, wat weer eens gegaan het oor 'n parabool, hulle love 'n parabool en 'n hiperbool, hulle love alles. Maar die reguitlyn moet jy ken, anders is jy stupid. Want hoekom? Want die reguitlyn is oral, saam met 'n parabool, saam met 'n reguitlyn, trieg reguitlyne, analities reguitlyne, ken jou reguitlyn, want daar's baie punte om te kry. Okay, so die vraag het begin anders. Nie daar begin en gesê kry klomp goeders nie, agterste voor. Want onthou jy moet 2 goed kan doen met elke grafiek. Jy moet homself kan teken. Nou hoe lank laas het ek vir jou sommetjie gegee om self te teken? Lank laas. Okay, maar gaan dit nie dan gebeur nie? Nee, kan gebeur. En as dit gebeur dan sê jy, o shit, ek het lank laas een geoefen. Alright, so jy moet hom kan teken. Tweedens moet jy sy vergelyking kan kry. Dit het ons baie al gedoen. Ons het nogal lanklaas die parabool gedoen, want is juist hy wat die jolly probleem is. Want hoeveel metodes is daar? Kom kyk hier jou toolbox in byderhand. Hoeveel metodes is daar om 'n parabool se vergelyking te kry? Daar's 3 eintlik, maar jy gaan net 2 kry. Wat moet ek vir jou gee? Ja, jy moet praat. Jy moet vingertaal. Okay, so 2 x-afsnitte en 'n punt, en die ander een is? Ja, hoor iets. Draaipunt en 'n punt. En elkeen van daai het sy eie vergelyking. So die eerste punt wat jy gaan kry is dat jy die regte vergelyking nader streef. Die draaipunt en die puntformule of die x-afsnitte en 'n puntformule. En dan is daar 'n derde wat ek nie eens aan gaan raak nie. Dit word nie gevra nie. Okay, so ongeskrewe reël. So, in hierdie som gee ek vir jou 'n wat? Wat? Ja, en dit is 'n watse ding? 'n parabool, dis wat ek weet. Jy het 'n parabool, want kwadratiese patroontjies is parabole. So hierdie parabool sê dat jy vir my gaan skets om. Aha, lank gelede laas gedoen. Hoe skets 'n mens 'n parabool? Met 'n potlood sal iemand vir my sê. Okay, wat het jy nodig? En hulle sê dit daar. Toon duidelik aan alle afsnitte met die asse, alle draaipunte, alle simmetrie asse, alle asymptote, alles wat jy aan kan dink. Het hierdie 'n asymptoot, 'n parabool? Nee, jy moet die goed ken, nê. Het hy 'n x-afsnit en 'n y-afsnit? Ja. Altyd 'n y-afsnit? Nee. Nee, hy het altyd 'n y-afsnit. Altyd 'n y-afsnit. Want maak nie saak of hy hier in die hoek gesit het nie. Iewers gaan hy die y-afsnit. Ja, maar nie altyd 'n x. Maar hy het nie altyd 'n x-afsnit en dis hoekom anders as wat ek op die bord gedoen het en toe dink ek kan daaroor praat. Is jy eintlik veronderstel om eers die draaipunt te doen voordat jy die x-afsnit te doen, want soms mors jy jou tyd om die x-afsnitte te soek as daar nie is nie. Hoe gebeur dit? Doen die draaipunt, kyk waar sit hy, sê nou maar hy sit daar, en kyk of die vorm byvoorbeeld positief is. As die draaipunt daar sit en die vorm is positief, dan gaan hy nie x-afsnitte hê, dan gaan jy ook nie soek vir hulle nie. Want dan gaan jy jou tyd mors om te sê geen oplossing. Is jy met my? Alright, nou jy het gehad, so ek sal myself vergewe, maar jy is eintlik veronderstel om eers die draaipunt te doen vir daai rede. Niemand gaan vir jou punte aftrek as jy dit om agterste voor gedoen het nie. Alright, so, eerste ding is, my vorm is negatief, want daar is 'n negatiewe A. Elkeen van A, B en C beteken ietsie. C is nou weer die? Wat sê hy vir my? Die y?
afsnit is 6. So as jy ten minste vir my die negatiewe vorm deur 'n y-afsnit van 6 geteken het, het jy ten minste 1 punt. Dis kennis wat jy het, dat dit 'n parabool is, dat hy 'n vrou in die face is en dat hy deur die y-afsnit van 6 gaan. Definitief 'n punt. Alright, maar dat, as ek die y-afsnit sommer net so kan sien, hoe gaan ek die x-afsnit kry? Hoe kry mens altyd 'n x-afsnit of 'n y-afsnit? X-afsnit? Y gelyk aan 0. Hoekom? Want waar hy die x as sny is y0. En hoekom maak ek x0 vir die y-afsnit? Want as hy die y as sny, is x0. So nie, wanneer jy nie weet wat om te doen, dan sê jy x gelyk aan 0 en y gelyk aan 0 nie. As jy x gelyk aan 0 stel, is jy besig om wat te soek? X gelyk aan 0? Y-afsnit. Right. So, dan kom ons by die algebra. Sodra as wat hy gelyk is aan 0 dan, kan ek 'n paar goed doen. Kon jy direk daar op jou nuwe Graad sakrekenaar die antwoorde gekry het? Ja. En mag jy? Ja. Maar ek wil asseblief net daai stapie tussenin. As jy nou nie enige ander stappe tussenin gehad het nie, want die normaal as jy nie 'n sakrekenaar het nie, is om wat te doen. Wat het met hierdie minus 'n half gebeur? Waar is hy? Ek het gedeel deur minus 'n half of gemaal met 2. En as jy maal met minus 2, skus. Maal met minus 2, maal met minus 2, maal met minus 2. Kan jy sien waar kom die antwoorde vandaan? Moes jy daai stap hê? Nee, jy hoef nie. As jy met jou sakrekenaar gewerk het en jy kon daar's 'n paar goed wat jy kon gedoen het. En direk die antwoord gekry het, kan jy van hier af sê x plus 4 x min 3. Dan het jy daai stapie uitgelaat. Maar jy moet reg oneerlik wees, nie is nie oneerlik nie. Jy kroek net 'n bietjie. Is julle met my? As jy daai sakrekenaar gebruik, moet jy dit reg gebruik en reg kroek. OK, dan skryf jy dit eers, maar jy skryf dan die hakies vooraf. Nou weet ek dat die x-afsnitte is min 4 en 3. So ek kan al vir julle teken, ek is net 'n bietjie onseker waar die draaipunt is. Maar as dit die 2 x-afsnitte is, waar moet die draaipunt sit? Want dit is sy simmetrie as. Hy's simmetries daar rondom. So nou, omdat ek hom nou eintlik verkeerdelik agterstevoor gedoen het, kon ek nou nie maar die draaipunt sommer net uitgefigure het nie, met die x-waarde nie. Hoe ver is daai uitmekaar uit? 7 eenhede, so waar is die middel? By min 3,5 eenhede links en 3,5 eenhede regs. 7 eenhede, 3,5, 3,5. So 3,5 beteken 3,5. Kan jy sien dat jy by min 'n half kon uitgekom het? Sonder hierdie formule, want dis 'n nuwe formule wat jy geleer het. Hierdie is om die x-waarde van die draaipunt te kry. Maar as jy nou net dadelik vir my gesê het, dit wil sê x is gelyk aan min 'n half met simmetrie, en skryf dit asseblief daar, met simmetrie, dan moet almal vir jou punte gee, want dit is reg. Jy het simmetrie gebruik om by x gelyk te kom, maar jy kan nie die y gekry het sonder om in te vervang nie. En onthou, hoeveel punte is daar op enige grafiek? Miljoensinde, daar is die regte woord, nie baie nie, miljoensinde. OK? So elke x het 'n y. So dis die patroon. En elke x wat jy aan kan dink, kan jy daarin vervang. Minus 7.000.038 het 'n y-waarde. Jy gaan dit net nie hier kan sien nie, want ons teken hom rondom die oorsprong, maar hy begin bestaan by minus 7 miljoen, somewhere iewers onder in Japan as ek deurgegaan het, dryf in die aardbol, vang jy. So daar's miljoensinde x'e en miljoensinde eie wat by hulle pas. Maar by hierdie x, hoe sal ek weet wat sy y pas by hom? Jy vervang die x met minus 'n half. Tik dit in jou sakrekenaar, kry jou antwoord en daar moet logika in wees. Sê nou maar jy het iewers verkeerd getik en jou antwoord was 5 vir die y-waarde. Die vorm sy dan nie reg. Dan kan dit nie lekker wees nie, want nou wil jy hom hier teken en dan gaan die kinders so. Gebruik jou logika. So as die y-afsnit by 6 is, dan beter die draaipunt hier langs om 'n bietjie hoër, hy was nie baie hoër nie, 6 en 'n 8ste. En jy teken dit ook mos nie presies akkuraat nie, want hoe moet jy nou 'n 8ste teken? Dis mos net 'n aanduiding, net 'n sketsgrafiek om vir my aan te dui, daai is min 'n half en 6 en 'n 8ste. Kan jy sien wat op my skets aangaan en aflees presies wat daar aangaan? Maar dan wat doen kinders? Hulle skryf nie vir my die 4 dae nie, ek moet dit net weet. Selfde daar. Dis goed as jy hier min 'n half gehad het en daar 6 en 'n 8ste gehad het wat ek nie het nie.
Maar ok, ek wys vir jou 6 en 'n 8ste met die punt. Maar ek wil genoeg kan sien om seker te maak, ja, ek hoef nie te raai waar is dit nie. Daai is 6 en 'n 8ste, so jy kan hom daar nog geskryf het as 6 en 'n 8ste. Ek moet sien wat daar aangaan. Nou, hulle het nie gesê ek moet die simmetrie as inteken nie. Maar as ek hom wat is sy vergelyking? Wat is die vergelyking van 'n lyn wat vertikaal staan? X is gelyk aan. X is gelyk aan wat? Nou. Minus al. Dis hierdie ding. Daai is die simmetrie as X is gelyk aan minus 'n half. Enige lyn wat so vertikaal staan is X is gelyk aan. Enige horisontale lyn is, want dis baie keer gevra en dan verlaat julle breinselle julle. Y is 'n konstante, X is 'n konstante. Goed. Dan vra die tweede deel van die vraag vir my, gaan skets nou ook vir my 'n reguit lyn, maar dis 'n weird som hierdie. Ek en jy het nog nie saam so 'n sommetjie gedoen nie. Hierdie som het gesê daar's 'n lyn, maar hulle gee nie eers vir my ding, hoe moet ek hom skets? Maar dan gee hulle dan 'n bietjie nog inligting. Wat vir F sny by 2 punte. Maar nou is die 2 punte ook nie eers bekend nie. Wat gaan aan met hulle? Sê met my? Weird. Nie moeilik nie, net anders. Hy sny vir F by die punt min 4 en A. Maar hy lê op F. En ek het vir F. So, vervang hom in. As jy ooit weet dat 'n punt op 'n ding F, G, K, waarever lê, as 'n punt op K lê, gaan na K toe en vervang hom in K in. As 'n punt op M lê, gaan na M toe en vervang hom in daai vergelyking. En nou hy lê op F, die parabool. Maar die punt min 4 en A, jy kan hom nou invervang. En as jy dit gaan doen, ek het dit geskryf, dan sou jy wonder bo wonder gekry het as X min 4 is y 0. So dis bietjie mak gewees om dit in te vervang. En nou, okay, ja, ek verstaan hoekom is dit 0, lekker tyd gemors. Vang jy? So as jy dit net gesien het, kan jy dadelik vir my gesê het, maar met ander woorde, daai A is 0. Die ander is nie so maklik nie, want dit is by plus 4. Nou, waar is plus 4 op F? Waar is X gelyk aan 4 op F? Somewhere, na 3. So sy y-waarde moet minus something iets wees. Dis nie noodwendig daai punt nie, dis nie gesê nie. Of is dit? Teken vir my vir G, as hy vir F sny, ja, dit is gesê. Daar is die punt 4 en, maar ek weet nie, hoe gaan ek weet nie uitwerk? Gaan vervang vir F waarin? Nie in enige een nie, want jy het nie die rooi lyn nie. Die pers F, want jy het die pers F. Vang jy, moet jy alles uitredeneer. Jy het die X-waarde van 4, so weer 'n keer gaan ek na die oorspronklike 1 toe, en hierdie keer vervang ek die Y-waarde met B, so dan tik ek dit in my sakrekenaar in en B werk toe uit op minus 4. So daai punt daar is minus 4. Alright, maar nou wat is eintlik die vraag? Jy moet hier skets. Jy moet hom skets, maar nou, hy is geskets, nee, hy is nie geskets nie, juffrou het hom klaar geskets. Okay, jy moes eers gaan uitfigure wat gaan nie aan. So nou ek het 'n X-afsnit, en ek het nog 'n punt, maar het ek geweet dat daai punt hierso presies gaan sit. Wel, hulle het gesê hy sny daar, maar is dit nou 'n akkurate skets? Moes hy nie eers die vergelyking gekry het nie, ek sou nou nog 'n bietjie vuis geslaan het daaroor, want hulle het net gesê skets hom en ek het hom geskets, en gewoonlik is 2 punte genoeg. Die X-afsnit en nog 'n punt, maar nou plaar dit jou, want jou juffrou sal altyd vir jou sê, ek soek alle punte van belang. X-afsnitte, Y-afsnitte, het jy nie vir my gesê nie, maar dit staan nou daar, want ek het dit daar gesit. Vang jy? Alle punte van belang. In 'n parabool, as jy vir my die X-afsnitte, Y-afsnitte daar het, maar nie die draaipunt, die gaan jy nie volpunte kry nie. Jy moet al die punte van belang vir my gee. So wat is van belang in 'n reguit lyn? X-afsnit, yes, jy gaan 'n punt kry, maar waar is die Y-afsnit? En hoe gaan jy hom kry? So jy sal eers, en niemand het gesê gaan kry die vergelyking nie. Jy sal eers die vergelyking van die reguit lyn moet gaan kry. Hoe? Eerstens, jy het mos nou 2 punte. Min 4, 0 en 4 en min 4. So, jy kan vir M kry. C is nie gegee iewers mystically nie.
As ek gaan, dan gaan sê ek net vir hom goed, vervang nou in my helling in vir, wat het ek eers gebruik? Ek het gesê, y-waarde trek af daai y-waarde, dan moet dit hierdie x-waarde trek af, hierdie x-waarde wees. Onthou, ons het baie daaroor gepraat in analities, met reguit lyne. Jy kan nie twee omswaai, maar daai is 'n paartjie, en daai is 'n paartjie. Whatever y jy mee begin, moet jy met sy x-maatjie ook begin. So ek het gesê, min 4 minus 0 en 4 minus minus wat dan 'n plus word. Jy kon net sowel gesê 0 minus minus 4 wat plus 4 is, dan moes jy onder min 4 gehad het. Maar jou antwoord sal nog steeds by minus 1/2 uitgekom het. Nou uit my gedagtes, waar ek nou weet hierdie twee punte moet daar wees, kan ek sien hy moet negatief wees. Onthou nou, is bietjie confusing dalk vir jou op hierdie oomblik, want dit lyk asof dit gegee was. Ek het dit klaar gedoen. Dit was nie gegee nie. Al wat gegee was 2 punte. So jy moes eers die vergelyking gaan kry. Nou dat ek weet wat is m, vervang ek hom in wat se vergelyking in? Y-gelykheid? Mx plus c wat die reguit lyn is en wat hulle vir my gegee het, kan hulle mx plus c skryf as px plus t. Okay. So ek het die helling, vervang hom daarin, wat hy ook al sy naam was, en nou kort ek net vir c. Hoe doen ek dit? Enige een van daai 2 punte. Ek het die punt min 4 en 0 gevat, en ek het baie daaroor gepraat in die video's ook. As jy ooit 'n punt in vervang, om te soek vir die onbekende c, en wat gebeur? As c missing is, vat net 'n ander punt. Baie mooi geluister. Want dit gaan van tyd tot tyd gebeur, daar's redes daar agter, maar in plaas van om jou brein te drein om dit te weet hoekom dit altyd so is, as jy ooit 'n punt vervang en die ding wat jy gesoek het is missing, vat net 'n ander punt. So as ek die punt vervang het, min 4 in die plek van x en 0 in die plek van y, werk c toe uit op minus 2 en dit pas mooi in. As jy dalk nou iewers hier met 'n teken fout gemaak het en c was 2, moes jy dit kan nie lees nie. Hoe kan hy nou so gaan met 'n reguit lyn? Okay, check, dan het jy iewers 'n foutjie gemaak. Alright, en dit is nou uiteindelik die sommetjie klaar. Want jy moes eers, plek hulle net gesê, kry die vergelyking, nou gaan teken hom. Nee, hulle het net gesê, ek gaan skets hom. Maar daar's horde goed om te doen voor ek daarby kan uitkom. Ek moes eers gaan uitfigure het, waar is hierdie actual 2 punte nou, punt wat hulle het, met daai 2 punte die reguit lyn se vergelyking, en dan eers kan ek hom gaan skets. Nou jy het geweet hy gaan deur met 4 en 0, want dit was eintlik gegee, wel ook nie heeltemal nie. En die ander punt, maar hy is nie regtig vir my van belang nie. Dit gaan oor hierdie ding. So die reguit lyn se skets gaan oor die x-afsnit en die y-afsnit. Dan vraag 7.3 uiteindelik vir 7 punte vir my. So eintlik wou hulle gehad het, jy moes nie al hierdie berekenings seker gedoen het nie. Of maybe, as ek nou moet aflei wat hierdie vraag gevra het, wou hulle net gehad het, jy moes daai 2 punte geteken het. Maar nou sal jy moet vir my kan sê wat's A, B, M en C. So as jy nie al hierdie werk wat ons al reeds gedoen het nie, gaan jy nou moet. Want jy moet vir my kan sê wat is A, B, M en C? Waar is A en B? Ek wil eintlik net weet wat's daai klein A, wat's daai klein B en M en C is die reguit lyn se helling en die reguit lyn se y-afsnit. So nou vir 7 punte. Nee, ek sal vir jou van die 7 punte hier moes gegee het. As dit is wat hulle daar wou gehad het, ek moes doen. Vang jy mense? So A se waarde was dan 0, B se waarde was minus 4, M en C, M was minus 1/2 en C se waarde was minus 2. Maak net seker jy beantwoord my vraag. Jy het al die werk gedoen, dan sê jy nie hier vir my ek het klaar gedoen nie. Nee, want jy het nog nie vir my gesê A is, B is, C is. En highlight dit dat jy seker maak die vraag beantwoord nie. Die laaste vraagie is 'n level 4 vraagie. So almal gaan dit nie altyd lekker verstaan nie. En selfs die ouens wat hulle onderskeiding skryf, partykeer nogal nie lekker seker hiervan nie. En jy's nog nie in funksies. So hierdie goed is vir jou nog baie vreemd. Die vraag sê, vir watter waardes van K sal, en dan gee ek vir jou een of ander ding. Nou as jy nou net besig was met grafieke, dan moet dit iets te doen hê met daai grafieke. Nou as jy nou mooi gaan kyk, min 1/2 x kwadraat, min 1/2 x, nou wat lyk dit? Dit lyk soos jou parabool, maar ook nie heeltemal nie. En dis nou 'n bietjie moeiliker as wat ek hom eintlik wou gehad het. Ek sou eerder gelike het daar moes gestaan het, wat was hy, plus 6. Want dan kon ek vir jou gesê, goed,
Dis eintlik maar jou parabool, en dit gaan wees, maar ek gaan nou eers nog 'n kinkel in die kabel moet ingooi. Dis eintlik maar jou parabool, so kom ek doen hom so, want ek weet julle het dit nie gedoen nie. Miskien 2 van julle het. As ek kyk na daai vraag, want dis die meer algemene vraag. As ek by hom wil weet vir watter waardes van K, gaan hierdie ding, wat as twee negatiewe wortels hê. Huidige, wat is 'n wortel? Nie wat jy eet nie. X-afsnitte. Huidiglik het hierdie parabool hoeveel afsnitte? X-afsnitte. 2. En hoe lyk hulle? Een is negatief en een is? So hulle wil hê hy moet negatiewe wortels hê. Hoe gaan dit gebeur? Iets moet geskei word, bottom line. Hierdie ding moet geskei word, en jy skei hom nie so nie. Hy gaan op en af, of hy gaan links en regs. En dit beteken, sy draaipunt gaan verander, of op en af gaan, formules ensovoorts. Ok, nou hierdie tel 4 punte. Maar dis te veel, dis te veel punte. Vir hierdie een spesifiek sal 2 punte getel. En dan sê die meeste kinders, ag nee, as ek daai ding sien, gaan ek hom net nie doen nie. En dis seker okay vir die ouens wat onder 50 kry. Okay, want dit is moeilik, maar verstaan nou wat ek vir jou wil verduidelik. As ek hierdie ding moet skuif, hoe gaan hy moet skuif sodat sy x-afsnitte net negatief is? Want nou wat is daai gedeelte daar? As ek hom oorvat, gaan daar staan plus die hele storieetjie minus K. Wat beteken dit as ek sê minus K? Wat het met die grafiek gebeur? Want ek hoor wat jy vir my sê van links, maar K het niks te doen met links nie, want links en regs is die goals. Het jy iets met jou x gedoen? Die x lyk net hulle gelyk het. So die parabool lyk net sy gelyk het. Hy gaan nie links en regs nie. Hy gaan net op of af. Nee. Die punt wat ek wil maak, as ek ooit vir jou sê, langs 'n grafiekie, plus met 1, wat beteken dit? Hy skuif op. En min met 1, hy skuif af. Net soos by die sin en kos grafieke ook. Hy skuif op of af. So hierdie K wat hier staan, is eintlik min K aan die ander kant. Dis 'n op of af skuif. Minus K seker af. Nee, onthou jy weet nie wat K nie. As K min is dit 'n min maal 'n min wat 'n plus is, dan is dit op, vang jy. Hierdie is 'n op of af skuiwery. Hoe moet hierdie ding op of af skuif? Sodat hy net negatiewe x-afsnitte gaan hê. Moet hy afskuif of opskuif? Af, want huidiglik het hy 'n min en 'n plus. En as hy opperer skuif, wat gaan gebeur met hierdie? Hulle gaan net al hoe breër raak, vang jy dit? As hy opper skuif, hierdie word mos al hoe breër. Dan skuif die breër goed net opper en opper. So hy gaan nog steeds 'n plus en hy gaan nog steeds bly tot wanneer? Vir altyd. Een gaan 'n min en een gaan 'n plus wees vir altyd. Maar as hy afskuif, tot waar? Tot onder x. So hier moet hy aan daai kant gaan sit. So daai 3 moet daar sit. Maar nou kan jy nie vir hom sê hy moet 3 eenhede links skuif nie, want hierdie is nie 'n links skuif nie, dis 'n op en afskuif. So die bottom line met hierdie goed gaan altyd op of af wees. Die sommetjie gaan altyd die reguitlyn, die parabool, die hiperbool op of af wees. Altyd. En al wat jy moet gaan doen is wat ek vir jou nou op die einde gaan sê is, gaan kyk net waar hy draai, want hulle doen dit net met die parabool. Kan seker gebeur met die ander, as dit makliker. Maar hy gaan moet afskuif met hoeveel? Daar staan hy by 0. X is 0. So as hy afskuif met hoeveel gaan hy hier wees? Met 6. Hy moet ten minste 6 afskuif. Dan gaan hy so sit. Maar dan is die ene minus, ek weet nou nie hoe groot die minus gaan wees nie, en die ander is 0. Maar hulle het gesê hulle soek 2, so soek hulle 0. Nee, hulle soek nie vir 0 nie, so hy moet meer as 6 afskuif. Nee, wat van 6 en 'n 8ste, 6 en 'n kwart, 6 en 'n half, 6 en 'n 0,001, wil jy sinne wat jy gemis het. Meer as 6 afskuif, maar minder as wat? Want as daai ding mos nou afskuif, sit hy mos hier. Nou sit hy so groot en klein, maar hy kleiner geword, nee. So. Nou is hy daar. Maar as hy meer as 6 afskuif, dan gaan dit mos nou reg wees, dan sal 2.
Maar hy kan ook nie tot in ewigheid afskuif nie, want dan gaan hy nie meer raak nie. Hoeveel mag hy afskuif, dan raak hy? Hoeveel mag hy afskuif, dan raak hy? 6 en 'n 8ste. As hy met 6 en 'n 8ste afskuif, sit hy presies daar op hom. Dan het hy net 1 negatiewe wortel. En die vraag het gevra, hy moet 2 hê. So, bottom line is, daai skuif moet lê tussen wat? 6 en 6 en 'n 8ste. Daai skuif moet lê tussen 6 en 6 en 'n 8ste. Okay, dis die bottom line daarvan, nou kom die kunswerke. Want jy moet nou weet, hy gaan min K word. So daai min K, dis eintlik hy wat vir my sê, moet hy op en af geskuif. So daai minus K is die skuif. Moes wees meer as 6, maar minder as 6 en 'n 8ste. So in ander woorde, plus K moet met ander woorde groter as min 6 en 'n 8ste, of, want dit hou juffrou niks van nie, bekkies wat so lyk nie. Nee, so jy is einde veronderstel om anders om te skryf. Ek het vir jou gesê, ek hou nie daarvan nie, hulle gaan dit vir jou regmaak. So hoekom sê jy nou worry? As jy hom mooier wil skryf om my happy te maak, wat is dit eintlik? Hy's groter as, ag maar lekker man, bly in elk geval nog steeds. Dis min 6 en 8ste. Ek kan hom net agterste voor gaan skryf, nee. Ja. Met ander woorde, hy gaan net klein. Ek wil nou op die video hê. So min 6 en 'n 8ste. Hy moet ons K moet groter as dit wees. En K moet kleiner. Sien jy dit? Waarom wil om dit so te lees? K moet kleiner as min 6 wees. Kleiner as min 6 wees. Nou goed, moenie worry oor my gevoelens nie. As jy in die eksamen daarby kon uitkom, is dit okay. Ek gaan nie daarvan hou nie. Dit lyk nie vir my so mooi nie, maar dit is alright. Met ander woorde, hy kan of afgeskuif het tot en met min 6 8stes, of en met min 6. That's it. Maar nou het ek nog steeds nie jou vraag beantwoord. Alright, jou vraag was nog erger as hierdie. Groot ding was, hy kan afskuif met 6, minimum, en met 6 en 'n 8ste, maar dis nie vreeslik baie nie. Dis 'n klein range wat hy kan. Okay. Nou, die vraag wat eintlik gevra was, wat ek nou nie meer op die bord het nie, was dit 'n 2 aan die ander kant. Okay, plus 2 gelyk aan K. Nou in die eerste plek, jy kan niks met hierdie ding doen as dit nie syfergelyking is nie. So ek moet seker maak daar staan 'n 6. Dis 'n vergelyking. Kan jy maak net wat jy wil in 'n vergelyking. So as ek sê min dit, plus 6. Wat het ek nou gedoen? Ek het geplus met 4, so dan moet jy net aan die ander kant ook plus met 4. Nou ek dink dit gaan nie vir jou mooi lyk as jy dit op die ouene sien, as ek nie vir jou wys, plus 4, plus, mag ek dit doen in 'n vergelyking? Jy mag maak net wat jy lekker kan in 'n vergelyking. Hoekom het jy dit gedoen? Want jy wil die parabool sien, dat die parabool moes op of afgeskuif het. Maar nou staan daar net nie K nie, daar staan nou K plus 4. Maar onthou nou, hy staan ook nog aan die verkeerde kant. So dis hoekom het hy 4 getel, want dit was die moeilike een en hy was moeiliker as gewoonlik, omdat daar nie eers 'n 6 was nie. Alright, maar dan daai ding moet nou eintlik op ons eers oorkom aan die kant toe, om te kan sien, is dit 'n op of 'n afskuif en termin en 'n plus. So eintlik moes ons eers gaan skryf het, min 'n half x kwadraat, min 'n half x, plus 6, en moet dit nou nie by mekaar tel nie, minus k minus 4 gelyk aan 0. Maar juffrou, hoekom kan ek nie daar by mekaar tel nie? Want dan gaan jy nie kan sien dat dis die skuif. Daai minus k minus 4, ek het regtig nou nie meer spasie nie, moet lê tussen. Hoeveel mag hy skuif? Op dieselfde som. Hy kan net 6 afskuif of maksimum 6 en 'n 8ste. So hy moet meer as 6 skuif, maar minder as 6 en 'n 8ste. En as ek dit nou uitvier, dan gaan ek daai sommetjie klaar maak. Want wat moet nou gebeur? 4 moet daai kant toe gaan en met dwars met 'n minus deel en dan is jy uiteindelik klaar met die som. Hierdie tipe van vraag vir watter waardes van k gaan hy geen wortels hê?
2 negatiewe wortels hê, net 1 positief, 1 negatief, gaan alles oor jy moet hom op of afskryf. En waarna moet jy gaan kyk, het ek vandag vir jou geleer? Kyk na die y-afsnit en kyk na die draad om te weet wat's die range waarbinne hy kan skuif. OK. Dit beteken, eerste ding, hou die minus K en wat doen jy nou? Want dis mos nou graad 10 ongelykhede wat jy geleer het. Wat doen hy dan met die punt 4? Hy gaan oor plus 4, maar aan al 2 kante, want jy is eintlik besig met 2 somme. Daar som nommer 1. Nou gaan die 4 oorry word 'n plus 4, so dis 10. Maar daar is som nommer 2, so die 4 gaan oorry word 'n plus 4, so dit word 10 en 'n 8, as jy met my. So nou moet ek nog die K gaan reg skryf, so dit word minus 10 en minus 10 en 'n 8ste, en as jy nou baie oulik is vir my, dan skryf jy min 10 en 'n 8ste, kleiner as K, kleiner as minus 10. En uiteindelik is die som nou eers klaar. Maar dit gaan net oor, as ek daar vir jou is gelyk aan, hulle hou van K, het julle al gesien hoe hou hulle van K, omdat dit my naam is. Nee, dat dit moet op of afskryf. OK.